Andre van Kraskrom van Helstrom af. Het is tyd, het is 38 en hier is heeltemal vir my 'n skok geweest om hier na te kom. Hallo, my naam is Ignas Terblanche. Ek is by Medipark Tandartse. Ons vat 'n bietjie hande met FK en Ami. Dit druk op ons harte om mense te help, mense in nood. En Andre het oor ons pad gekom en oor Malcolm en Kiki se pad. En hy is daar in die gemeenskap van Nylstroom en ons het besluit, man, aangesien ons motto is "We make smiles happen", het ons besluit ons gaan hierdie vir Andre doen. Sy lewe verander. Dit is 'n 2025 projek vir Medipark Tandartse. Ons wil nie net lewens verander nie, maar glimlagte ook en glimlagte op mense se gesigte sit. Dis waarvoor ons staan. Baie dankie vir hierdie geleentheid, Malcolm en Kiki. Waardeer julle. Gaan jy baie reg maak. Dis nice. Sal doen iets. Sal doen. Maak julle baie paaie weg. En hoe lyk die paaie daar? Lyk nie bekend. As dit dan net hulle check op TikTok. My fluff. Ja man. Ons wil vandag vir jou sê, jy is hier vir 'n kursus, maar Dr. Ignas gaan vir jou sê wat 'n kursus. Jy is hier by ons en ons het vir jou groot verrassing. Dit druk op ons harte. Ons wil vir jou 'n splinternuwe glimlag gee. Ons wil vir jou kou funksie gee. Ons wil hê jy moet kan smile. Ons hoor jy lewer sulke pypdiens aan Nylstroom. Baie pasiënte van Nylstroom kom ook hier na ons praktyk toe. En ons wil net so terugploeg in die gemeenskap en vir jou sê baie dankie vir wat jy beteken vir Nylstroom en vir die mense daar. Hoor. Dis plesier. So ek gaan 'n pad saam met jou stap, saam met FK en Naomi, en ons gaan vir jou 'n splinternuwe smile gee. Iets wat jy kan afshow daar as jy daar rond beweeg en al die mense groet jy, dan kan jy vir hulle terugsmile. Sê Daai Andre, smile sê alles. Net ek. Ja. 'n Hele bek vol Ja. nuwe tande. So as jy nou weer so lekker smile, dan gaan ons net tande sien. Is dit reg? Dankie. As hy man. Ons sien uit vir die pad, hoor. Okay, so wat ons nou gaan doen is Dr. Ignas van Medipark Tandartse hier in Centurion gaan jou nou deur sy praktyk eers vat terwyl ons nou 'n lekker koffietjie maak en hy gaan jou nou alles wys, want as ek aan jou tande moet werk, gaan jy nie smile nie. Gaan jy sulke groot goue tande hê. Bietjie bling gooi. Ja. So ja, jy's in die beste hande hierso. Ons werk saam met hulle en die nice ding is mense soos julle, besighede soos julle wat die pad saam met ons stap. Ons weet sommer dat dinge goed gaan gaan hierso nog verder en dat julle van krag tot krag gaan groei. En dankie vir dit wat julle ook vir julle gemeenskap en vir FK Naomi doen. Dankie Malcolm, dis vir ons net 'n voorreg. Ons motto sê "We make smiles happen" en dit druk op ons hart. So dit is wat ons wil doen. I hate it when you break my heart, but I hate you more when you love me a little. I'd rather get nothing at all. Dit is 'n pad wat jy stap, maar weet net dit is nodig, want dit wat huidiglik daar is, is eintlik maar soos 'n ewel vir jou lyf op die oomblik, want daar's konstante infeksie daar. En as dit uitkom, gaan jy ook sien ou voel goed. Ja. As jy goed kan eet, goed kan smile, dan gaan dit al ver in die lewe. Ek wil net myself, dit is altyd wil doen. En hier is heeltemal vir my 'n skok geweest om hier na te kom. Maar ek het gesê, hoor, hier is 'n kursus in die gang. En dan stop hier voor die plek, wat gaan nou hier? Uit daar waar ons tandarts daar waar ek was, wat my tande gedoen het. Vir die jaar gaan ek nou om te vir konsultasie. Hy sê, sorry, ek vat nie weer aan jou nie. Sorry vir jou. Cheers. Uit by die deur. Ai, dit is jammer hoor. Dit is jammer dat daar sulke ouens in ons beroep is. Dis nie supposed om so te wees nie. In my beroep is 'n glimlag die ultimate. 'n Glimlag of 'n smile is 'n venster na jou hart. Dit verduidelik jou hart wat jy kan dra, wat in jou hart aangaan. Dis my plig, want dis my talent om dit uit te leef, om iemand dit te gee en te laat realiseer. So wanneer ek kan bereik dat ek terugstaan en dalk die moment kan inneem en sien iemand se lewe het verander met die glimlag wat ek hom gee, dit laat my tik. My naam is Wiets Botes. Ek is van Nylstroom af, 'n sakeman op Nylstroom en 'n stadsraadlid. Ek glo nie in toevallig nie, maar toeval nie, maar ons het in Melcom vasgeloop by 'n geleentheid in Rustenburg en Marlene het die idee gekry om hom te vra van klein Andrei se tande. Hy het 'n motorfietsongeluk gehad en hy het 'n kondisie met sy tande en Malcolm hulle het vir ons gereël hier by Dr. Ignis hulle om vir Andrei 'n hele stel nuwe vars tande in te sit. In die dorp as jy vir Andrei sien, hy's altyd op sy fiets en hy help altyd en dit is hoe ons hom geleer ken het. Hy het altyd sy hulp aangebied oral. En met Wiets wat in die raad is van die dorp ook of van die munisipaliteit. Joh, kyk jy, as daar iets moet gedoen word, is Andrei daar. Gate regmaak. Alles, Padwerk, alles. Nee, elke kyk hier, hy was vanoggend, inteendeel, hy was vanoggend 1:30 uit die bed uit, toe het hy agter plaasaanvallers aan gegaan, ja. Afdrukke. Die tong weer daar in die verhemelte. Ah, so dis perfek. Ek weet dit voel aaklig, want daar vloei oral in. Maar dis goed, dan kry mens 'n goeie afdrukkie, hoor. Ek gaan daai nou na ons lab toe vat en hulle gaan solank begin met dit. Die lab gaan nou vir ons spesiale lepels maak. Hulle gaan ook so ver kyk om half 'n opstelling vir ons te maak teen die shape van tande, die kleur van tande wat ons gaan gebruik. En dalk gaan ek jou nou gou weer sien vir nog 'n afdrukkie. Dit mag net vinnig wees, maar ek sal reël met Wiets hulle ook laat ons seker maak almal is ingelig. So, Alright. Dankie. Het jy iets op die hart? Niks nie. Okay. Jy het my geskok. Maar dis mos deel van dit. Ja. Ah, sorry. Okay. Right. Van 'n plek van ongemak en pyn is Andre se lewe getransformeer deur die goedhartigheid van die FKNA. Deur hierdie reis het ons sy menswaardigheid stelselmatig sien herstel. Nou kom ons kyk na die nuwe hoofstuk van sy storie. Partykeer is hy 'n kwaai ouetjie, want hy moet sy plek oop beklei. Hy het nie daai selfvertroue gehad om net te smile en te sê, weet jy wat, ek is hier, dis oukei. En ja, so en vanoggend by elke tollhek waar ons kom, is hy hier verby my. "Goeiemôre, hoe gaan dit?" En smile net al die pad. So ja, nee, dit het 'n regtig 'n baie groot verskil in sy lewe gemaak. Vir my kant ook baie baie dankie vir julle. Dis voorreg om hier te wees en dankie vir wat julle vir ons doen. Waardeer ons opreg. Ek wil vir julle almal sê baie dankie. Want hier sit 'n voorbeeld van 'n man wat regtig waar hierdie nodig gehad het. En te danke aan julle daar buite wat ons die ondersteuning gee. Ons kon dit nie sonder julle doen nie. Baie dankie vir elke persoon wat deelneem aan ons kompetisies, vir al die mense wat anonymously donate, vir mense wat hulle mense, ek sê altyd, dis mense met groot harte en diep sakke. So vir daai mense daar buite, jy wat jou deel gee, ons almal weet, 'n oop hand kry altyd terug. By FK en AMI is ons dankbaar vir mense soos julle. Hulle sê "kill them with kindness". So daai fucking smile wat jy nou het, nee. Al daai mense wat jou so gechoke het, nee. Smile net vir hulle. Hulle sal weet. Is nou klaar. Ouma Andre, kill them with kindness, né? Ja. Ouma het gebak, laat hulle eet. As hy.